Ons daaglikse reis deur die Bybel. Die Gees van die Here is op my, omdat hy my gesalf het om die evangelie aan armes te verkondig. Hy het my gestuur om vrylating vir gevangenes uit te roep en herstel van gesig vir blindes, om onderdruktes in vryheid uit te stuur. Klik die rooi knoppie hierbo. Sluit gerus aan by ons kanaal.